Ons gesels vanoggend oor iets wat baie belangrik is vir die Suid-Afrikaanse wynbedryf en dit is die Platters Wine Guide 2027. En by my in die ateljee is Amanda Ferreira van Platters en Alicia Potgieter, uitvoerende projekbestuurder van Ontbytsake. Baie welkom julle. Alicia, ek gaan sommer by jou begin om die groot nuus te deel. Ontbytsake het besluit om Platters te ondersteun. Wat behels hierdie ondersteuning? Ons betrokkenheid fokus hoofsaaklik op blootstelling vir Platters en om bewustheid rondom die gids te skep. Dit is vir ons betekenisvol en baie belangrik, want hierdie gids is al vir dekades lank wat dit bevordering in die wyntoerisme industrie tentoonstel en dit gee blootstelling aan wyn, wynplase, wynroetes en natuurlik ook die produsente, en dit gee vir ons 'n voet om op te staan om die uitnemendheid van Suid-Afrikaanse wyn vir die wêreld te beklemtoon. Hulle is ook ons mense, ons besighede, ons trots. Dis deel van waarvoor Ontbytsake staan. Net gou vinnig, jy het ook 'n belangrike boodskap in terme van die inskrywing dan nou vir Platter. Die vloer is joune. So, daar's dan nou reeds kommunikasie uitgegaan uit aan produsente wat reeds tevore in Platters was, wat Amanda na ons span uitstuur van wines@wineonaplatter.com, en die produsente moet uitkyk vir wat genoem word die Expected Wines and Vintages dokument. En daai belangrike inligting moet natuurlik so gou as moontlik terugkom, want dit help vir Philip van Sail, wat die redakteur is, Amanda en haar hele Platters span om so gou as moontlik en akkuraat as moontlik ook natuurlik die hele beoordelingsproses aan die rol te kry. Daar's nou een belangrike ding wat jy nog moet noem en dit is 'n sperdatum, want dit tel vir alles, né? Nee? Ja, sê vir ons. So gou as moontlik as wat dit vir die produsente beskikbaar is, moet hulle asseblief daai vorms voltooi en instuur. As hulle nog nie die vorms ontvang het nie, kan hulle navraag stuur aan Amanda by wines@wineonaplatter.com. Nuwe produsente is ook welkom om in te skryf, maar dit is natuurlik 'n belangrike punt om so gou as moontlik dit gedoen te kry. Amanda, jy het nou baie geduldig gewag vir jou beurt. Die volgende ding is nou die aflewering. Dit moet op 'n manier by julle uitkom. Wat is alles belangrik om te weet in terme van die aflewering van Die belangrikste op hierdie stadium is, soos Alicia genoem het, ons moet al die administratiewe goeders moet ons afhandel teen die 7de Julie. So ons vra regtig vir die produsente die nodige dokumentasie, stuur dit vir ons in, moet nog nie die wyne aflewer nie. Ons liaison span gaan vir julle baie baie mooi lei deur die hele proses. Maar ons wil so graag, ons wil regtig die dokumentasie ingehandig hê teen die 7de Julie, want ons het 'n baie kort vensterperiode om hierdie af te handel. En wat moet alles binne daai afleweringspakkie wees? Een bottel wyn, twee bottel Nee, wyn? twee bottels wyn, twee, want ons moet ook een proe. Twee bottels wyn en dan gaan ons lei vir hulle regtig waar die wyninligtingsvorm wat ons vir hulle eventueel stuur. Dit moet saamkom. Ons moet dit absoluut hê, want dit is wat die proërs nodig het, en dan die afleweringsnota kom daarmee saam. So wat gebeur as produsente nou nie betyds reageer nie en weet hulle mis dalk nou die Ons hele gaan boot? hulle pla. Oh. Ons gaan hulle pla. En ons wil nie hulle moet dit lus nie. Ons moet dit mis nie. nie. Ons gaan regtig waar baie druk op hulle plaas, want ons het, soos ek gesê het, ons het regtig net so 'n kort vensterperiode, want onthou, hierdie boek moet Desember op die rakke wees. Ja, so want ons wil hê hy moet betyds daar wees vir die mark om hom te koop in Desember. So ons gaan hulle regtig druk, maar indien hulle dit mis, dit is 'n risiko. Dan gaan ons ongelukkig nie vir hulle kan in die boek opneem hierdie jaar nie. Net vanuit jou perspektief uit, wat dink jy is die betekenis van Platters nog in Suid-Afrika Weet vandag? jy, vir die wynbedryf Nou is begin dit jou oë sprankel. Ek is baie passievol oor die wynbedryf en oor wyne. Ek is baie passievol oor die Platter. Vir die wynbedryf en vir die om te promoveer die wynplase, die wynroetes, wyntoerisme wat so belangrik in ons land is hierdie Platter, wat so 'n betroubare gids is, baie baie belangrik. Ja, wonderlik. Ek weet jy het gunstelinge. Ek gaan nie vir jou vra wat die een dit is nie. Ek kan sommer net sê almal, almal wat daar binne in is. So as julle dit nou dalk gemis het, onthou wines by Wines on Platter. Dis die e-pos waarop jy moet reageer en dan dien jy jou Expected Wines and Vintage dokument in voor die 7de Julie.